Wat kos dit jou om 'n professionele webpage vir jou besigheid op te stel? En dan praat ons nie eers van die besigheidskostes wat jy moes aangaan om hom te begin nie. Hi, ek is Anita. Nou met my digitale bemarkingsbesigheid, ja, het ek my besigheid gekoop, maar my registrasie om hulle dashboard te gebruik en dan om 'n professionele webpage en e-mail te registreer, was maar omtrent R1200. Nou met 'n bietjie navorsing het ek uitgevind dat die professionele besighede vra jou enige iets van 5000 tot 50.000 plus, afhangende van wat jy wil hê. Nou dit is verskriklik baie geld. En die beste van alles is, ons webpage het nou 'n nuwe gesig gekry. Daar's veranderinge om dit bietjie meer user-friendly te maak. En dit kos my niks ekstra nie. Ek het my R1200 klaar betaal en ek doen hierdie opgraderings gratis. En ek gebruik dit vir die res van my lewe. Ek het nie nodig om weer te betaal nie. So as jy belangstel in so 'n besigheid, sit vir my webpage daarso in die kommentaar of WhatsApp my of bel my, dat ek jou ook kan bekendstel aan 'n besigheid waar dit daaraan werk om die lewe vir jou makliker te maak.